Hallo julle, dit is weer tyd vir daai episode van Wie het in my kar geklim. So vandag is ek super super duper duper excited en sal ons kyk wie gaan in my kar klim. Hallo! Oh, goed. Goed en jy? Goed, dankie. Fantasties. Yes, dis altyd die, ek weet dis vir mense 'n bietjie weird om in my kar te klim. Vandag is dit super lekker. Want die wind is crazy op die vandag. Dis crazy. So, hier is ek. Hier is jy. Yeah. Right. Nee, ek like dit. Lekker. Okay. So, ek gaan vir jou 14 vinnige vragies vra. Whatever comes to mind. Is jy reg? Ek is reg. Goed. As jy by die sirkus sou aansluit. O, genade. Wat sou jou act wees? Jy sien hierso, ek is eintlik 'n walking contradiction, want die trapeze. Ja. Wat daar op die tightrope loop is my so mooi, maar ek het hoogtevrees. Oh, so, snap. Ja, ek weet nie. Ja, maar soos is my mooi. Kom ons sê in my wildste drome waar ek nie 'n fear of heights gehad het, is ek trapeze artist gewees het, ja. Cool. Wat is jou gunsteling plek in die wêreld? Japan. Hoekom? Ek was daar gewees vir die eerste keer toe ek 12 jaar oud was. Oh, wow. En jy weet daai jare waar jy nog moet shape en jou plek moet vind en so aan. Ja. Ek dink dit was wat toe gebeur het en dit het net 'n ongelooflike indruk op my gemaak. Die mense, die kultuur, Oh, wow. die lewenstyl. Ja, dit was ongelooflik. Nice. Ja, my favourite plek. Okay. Hou jy van blomme? Ag, ek doen. Wat is jou gunsteling? Ek hou van peonies, maar mens kry dit nie altyd nie. Ja. Dis nog 'n baie baie raar ding. Ek het actually nog net een keer as 'n gift 'n peonie gekry. En toe moet ek terugvlieg van die Kaap af huis toe. So toe moes ek dit daar los. Maar ja, dit was ja, peonie is my favourite en dan hou ek ook van lelies, is baie mooi. Maar lelie, ja, dit is gorgeous. Yeah. Okay, classic vraag. As jy nie gedoen het wat jy nou doen nie. Okay. Dis ek moet hom vra wat sê. Nee, dis great. We want to know. Man, kom ek sê vir jou so. Jy het lekker gegiggel toe ek hom vra, so ek vermoed dis 'n storie. Nee, wel ja, want dit is nogal ver verwyd van wat ek nou af doen. Okay. So ek hou daarvan om CSI te kyk. Oh ja. Kyk, ek weet nie of my wiskunde en my wetenskappunte goed genoeg was om daarvoor te gaan swat nie, maar daai wat hulle uitfigure van iemand is doodgeskiet van hierdie angle af met hierdie tipe geweer en daai spoed. Ja, dit is vir my ongelooflik interessant. Maar dit is fascinerend. Ek weet ook nie van die bloed of ek alles van dit sou handle nie. So weer eens is een van daai in my wildstes. Goed. I would have done okay, we'll take it. Wat is die reuk wat jy die minste van hou? Dit is nou nog hulle. Wel ek het gedog jy gaan sê meester dat ek soos 15. Ja, nee. Minste ek is nie baie lief vir gemmer nie. O, okay. En licorice. O, regtig? So en ek meen as jy dit proe, mens kan dit mos maar ruik ook as jy Ja, dit weet. So ja, let's go with that. Okay. Dis die maklikste vir nou. Myne is tomatiesous. So, ek eet dit, maar my kinders, as ek vir hulle visvingers inpak, dan sit ons in 'n aparte bakkie tomatiesous. As ek hom moet uithaal en hom moet was, daai reuk. So 0 all gold vir jou. Ek eet dit, maar ek wil dit nie ruik nie. Dit is 'n contradiction. Okay. Wat is die laaste foto wat jy met jou foon geneem het? Ek dink dit was gister. Ek het in my hotelkamer, dit was lovely. Ek het laasweek verjaar en hulle het vir my 'n bottel champagne en sjokolade en 'n tekentjie opgesit wat sê happy birthday Corlia. So ja, ek het dit opgesit want ek het 'n tweet, ja. Dis baie nice. Yeah. Is jy iemand wat goed opgaar? I'm taking that as a yes. Ongelukkig, ek is 'n super sentimentele persoon met sekere goeders en dan met ander goed het ek nog hulle uitgooi styl. Maar soos laasweek met my verjaardag ook by die kantoor het by Koleski's Artist het ons by die kantoor so klein ete gehou en die eerste prop wat geskiet het, het iemand vir my gegee. Toe ek soos, okay, maybe I should keep that. Ja. Maar dit is nou nog in my handsak hierbo. Jy gaan soos vir jare met hom in jou handsak hou, ek weet dit. I will have it out eventually. Winter of somermens? Beide. Ah. Ja. Ek hou van die hitte Tot op 'n punt. Ja. En dan wil ek nie meer warm kry nie. En dan is die winter vir my lekker. Ja. Maar ek hou ook nie daarvan in die aande. Ek los, dit is nou very personal hierdie. Ek los bad tot letterlik of stort net voordat ek in die bed klim. Want as ek gestort het en 'n uur later in die bed klim, dan is my voete so koud. O, okay, dan sit Dit besides maak the nie point. saak hoeveel pare kouse, slippers, nul, niks werk nie. My hande, my voete, my neus en my ore is altyd koud. Oh man. Maar ja, beide is vir my lekker. Okay, cool. Het jy potplante in jou huis? Ek sal nie weet nie, want ek gee hulle nie water nie. Ek Oh, vergeet van daai. Daar's nog iemand wat ek kan nie potplante aan die lewe hou nie. Dis verskriklik. Ek het al 'n kaktus laat vrek. Dis verskriklik. Dis nice. Nee, weet jy wat? Ek jok. Kyk die gewone potplante, die greenery en die stuff. Ek en my ma bly saam. So sy doen daai. Ek het nie 'n green thumb vir daai nie, maar ek het orgideë gekry vir die laaste 2 jaar vir verjaardae en so, en hulle is in my badkamer. Hulle floreer. Okay, maar So hulle kry nou daai is seker nog van die lekker. volg van die Het lekker volg, Ja. en is lekker warm en is baie ja. Okay, So cool. So ek kan daarom dit maak lewe. Dis okay. Beter as wat ek kan sê. Goed, het jy 'n musical muse? So wie is die as daar iemand was wat jy van kleins af gedink het, oh, of was daar nie 'n spesifieke Nee, een nie? wel daar was baie. Ek het regtig ek is baie bevoorreg dat my ouers het regtig 'n baie wye musieksmaak gehad. So ek het van kleins af baie baie inspirasie geput uit verskillende elemente. Okay. Maar as ek moet sê, ek dink Freddie Mercury was net Ja, wow. van kleins af was dit net vir my die ultimate gewees. Dis baie corny dink ek om dit te sê, maar Celine, ek dink ons almal streef om eendag Ja, 'n wel. career te hê soos Celine, Ja. is incredible. En dan locally Nathaniel. Nathaniel, dit was vir my 'n ongelooflike groot hoogtepunt om hom te kon ontmoet. En toe kon ek nog 3 keer saam met hom by verskillende plekke optree. So dit was Dis ja, awesome. dit was, en nou kan ek hom vriend noem. Dit is actually Dis amazing. amazing. regtig Dit is amazing. Ja. Okay, beskryf jou perfekte aand af. Jy het nie optrede nie, jy's by die Oh. huis, jy of whatever, wat doen jy? Nul stywe klere in die eerste plek, want 'n korset is net, ek weet dis baie mooi, maar dit is super ongemaklik. Nul only stywe klere, imagine. nul stywe klere. My hare vas op my kop, geen gremering. By die huis saam met my baba staan en my woefies. Oh, En ons kyk either Game of Thrones of ons kyk True Blood. Ek love True Blood. Of ons kyk, wat is daar nog? Daar's 'n hele paar reekse wat ek volg. So I catch up met al my goeders wat ek gemis het. En daar is sushi. is dit? Daar is definitief sushi by betrokke. En een of ander ietsie soet. Jy moet 'n maaltyd Jy moet. afeindig met ietsie soet. Maagseelertjie noem ons dit Yes, graag. 'n Maagseeler. Ah, Net hoe jy I dit bring it like all that together, one. I net like soos, that jy one. weet. Ek gaan hom vat. 'n Maagseelertjie. Wat is die slegste ding daarvan om op toer te wees? Om uit 'n tas uit te leef is nie vir my fun nie. Ek regtig hou nie daarvan nie. Ek kan baie maklik aan die slaap raak in 'n vreemde bed, want ek slaap amper elke aand. Okay, so Dit jy het dit klink nou terrible as aangeleer. ek dit sê. Ek slaap amper nooit in my eie bed. Nie op nie. daai manier die hele relax. Maar ek meen ek toer so baie, ek moet Ja. in baie jy weet gastehuise en hotelle en goeder slaap, so ek is gelukkig daarmee. Maar ja, om uit 'n tas uit te leef is nie vir my fun nie en ek mis my honde. Ek mis Ja, my honde baie. ek as kan nie daar dink. kan wees nie, ja. Oh. Sing jy in die stort? Of is dit so half van ek doen dit heeldag? Ek dink ek sing, ek het baie meer gesing toe ek kleiner was as wat ek nou doen, want ek doen dit in die dag nou soveel meer. Ja. En in die aande soveel meer. Daar was dit letterlik net, jy weet, vir fun and games. Ek het die hele tyd gesing. In die shower was my moment geweest. Die akoestiek is net so lekker, jy weet. En ek het baie van my tipe reverbs en my goeders wat ek gebruik in my musiek vandag. Dink ek het ek daai tyd al gehoor in my Ah, kop. So okay. ja, daar ek Nice. het memories van hoe ek plekke gesoek het by 'n pyp af of in die stort of whatever Ah, en dan okay. as ek nou deesdae iets doen, dan dink ek daai is nog 'n sound wat kan werk hier. Oh, jy sê, dis nice. Ja. Alright. Maar ek sing mos af en toe in die stort, dis lekker. En dan die laaste een. Ag nee. Oh no. Is jy altyd laat of vroeg vir afsprake? Ek spot. Man, ek maak gereed met al die hoop en liefde en gumption in die wêreld dat ek hierdie keer betyds gaan wees. Oh, En dan gebeur daar net een of ander iets. Murphy dink ek bly saam met my of hy hond my of something. Dis of iets in my gremering wat skeef loop of 'n pyp bars of een of ander something ongelooflik happens. random Oh, man. gebeur, maar ek probeer altyd betyds wees. My ma wil altyd vroeg wees. So Oh, tussen so dis 'n haar en my konstante bekleierery. het ons 'n middeweg wat ons vind elke keer en Nee, probeer. effe laat, maar effe vroeg of effe laat. Ons probeer, Daarom net- wel sy's vroeg, ek is laat, so betyds. Betyds. Well, Net, there you maar soos in split second betyds. Corlia, is jy se vanoggend? Ek sien. Dan kom ek aan. Net betyds. Making an entrance. Legit. Ja. Okay, so dit is dit, maar ek kan jou nie laat gaan. Besef jy natuurlik, sonder dat jy vir ons 'n noot of twee gooi Ag, nie. maar wat wil jy hê moet ek vir jou sing? Want as ek my keuse kan hê, sal dit of Sonvanger of iets uit swart koffie uit wees, because that's like mine. Okay, maar gaan jy dit saam met my sing? Oh, nee. Maar, kan probeer. Soos wat mense in 'n stort sing, sing mense in 'n kar ook. So dit is die ultimate plek om te sing. Okay, maar dit hang af wat jy gaan sing, want ek kan nie daar bykom waar jy bykom. Okay, kom ons doen dan swart koffie, maar ons doen dit laat. Okay. Jy is die bitter in jou soen, dis wat ek weer wil proe. Dis die los as jy my vashou en jy weet net hoe. Ek kan Jy nie so ken hoog die soos jy sing. woorde van die Ek ken die woorde, jy verstaan. Nee, kan ek dit gou ek weet dit klink nou soos 'n totale nê. Ek sing hierdie, hy's op my USB stick, maar ons luister hom in die kar en ek ken die woorde en nou laat ek in jou gesig kyk, nou kan ek nie een se woord onthou nie. Van daai liedjie nie. En ek voel nou soos 'n ouderste poepol. Ek love it, ek love it. Ek is jammer. Nee, ek dis ken cool. regtig soos die woorde. Ek soos, Alles wat jy weet van hoe jy dalk moet voel as die liefde heen en weer tussen twee mense spoel, word net weer en weer en weer verkeerd bewys. Is my swart koffie. Dit was my moment. Oh man. Oh, jy sê baie dankie dat jy my kar geklim het. Nee, Dis dankie. super cool. Dankie, En dankie. Ek waardeer sterkte. dit. Jy's by die Grey College Musiekfees. Ek is, ja. In samewerking met Nedbank. So as jy nog nie jou kaartjie het, ek weet nie of daar beskikbaar is nog nie. Nee, maar daar is- ek het? dink daar is Nou, nog beskikbaar, Nou ja. gaan nou dadelik go. Hardloop, go, go, go. Okay. En dis dit. Dankie baie. Dankie vir jou, dankie vir jou beskutting teen hierdie ongelooflike Bloemfontein weer. Jy sien. Ag, I'm helpful like that. You know, it's not wie ek is. En dit was fabulous. Jy was. Dankie. Kolja Botha people. Bye.